Gelukkig is die mense wat nie optree volgens die raad van goddeloses of rondstaan op die pad van sondaars of sit in die vergadering van spotters nie, maar vreugde vind in die gebooie van die Here en sy voorskrifte dag en nag oordink. Hulle is soos bome geplant langs 'n rivier wat vrugte dra op die regte tyd. Hulle blare verwelk nie. In alles wat hulle doen, is hulle voorspoedig. Maar dit geld nie vir die goddeloses nie. Hulle is soos kaf wat die wind verstrooi. Daarom sal goddeloses nie voortbestaan in die oordeel of sondaars in die geselskap van regverdiges nie. Want die Here waak oor die pad van die gelowiges, maar die paaie van die goddeloses lei tot ondergang. Psalm 1 oop die hele psalmboek met 'n duidelike kontras. Twee paaie, twee lewenswyses. Dit begin met 'n belofte. Welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose nie. Let op die beweging. Wandel, staan, sit. Dit wys hoe sonde dikwels stadig gebeur. Eers loop jy saam, dan staan jy gemaklik daar. Uiteindelik sit jy en raak deel daarvan. Afwyking gebeur selde skielik nie. Dit groei geleidelik. Maar die geseënde mens kies anders. Hy verheug hom in die wet van die Here en oordink dit dag en nag. Dit gaan nie oor reëls nie, dit gaan oor liefde. Wat jy geniet en oor nadink, vorm jou karakter. Dan kry ons 'n kragtige beeld. 'n Boom wat by waterstrome geplant is. Hierdie boom is geplant, doelbewus geposisioneer, vrugbaar, dra vrug op die regte tyd, standvastig, sy blare verwelk nie, voorspoedig, geestelik gesond en sterk. Die geheim lê in die bron. Die boom oorleef nie omdat hy sterk is nie, maar omdat hy by water geplant is. In teenstelling daarmee is die goddelose soos kaf, lig, wortelloos, deur die wind weggewaai. Geen diepte, geen vastigheid, geen blywende fondament nie. Die Psalm sluit af met 'n ernstige waarheid. Die Here ken die weg van die regverdiges, maar die weg van die goddelose vergaan. Dit gaan nie net oor gedrag nie, dit gaan oor rigting. Elke dag kies ons watter pad ons stap. Toepassing vir die groep. Watter stemme beïnvloed my denke? Waar is ek geplant? Is ek daagliks gewortel in God se woord? Psalm 1 herinner ons: Seën kom nie per toeval nie. Dit vloei uit 'n lewe wat doelbewus by God geplant is. Dit gaan nie oor volmaaktheid nie. Dit gaan oor posisionering.